Volgende op Skemergrond. Ek kan nie glo ek's nie meer in gemoedsdrif nie. Regret jy dit? Ek moet net daar weggekom het. Wat is die ding wat Amber uitgevind het? Ek wil nie hê jy moet hier begin grou nie. Jy kan seker raak as jy iets vrot hier onder lê. Hierdie graf is te groot vir 'n dier. Het is te gevaarlik om na Everlasting te gaan en by die graf rond te snif. Dit is 'n risiko wat ek gaan neem, maar ek gaan vanaand. Oom Roan, Junior, jammer, ek is eintlik 'n bietjie haastig. Dat sal nie lank vat nie, oom. Oom moet net na iets kom kyk. Wat is dit? Jy moet hierdie ding serieus vat, want hulle gaan jou nooit uitlos nie. Ek's 18. Dis nie asof dit illegal is om my eie decisions te maak nie. Julle het my gedwing om aanhou te lieg. Wat sê ek vir Junior? Hy bly vir my vra of ek gehoor het van Amber. Wanneer sy en Kirby terug gaan kom. Ai nee, julle, hoe verkoop ons die gebriekte en verlepte goedes? Dis Doppie se hande werk die. Ek gaan hom nou bel en hom vasvat. Ek het jou gefaal as 'n pa. Ek skaam myself. Gedaan. Mijn vriend, nee, dis verskriklik. Doe het. Manfred, wat sien jy? So kan jy my help om vir Amber te kry. Dit is nie 'n amptelike ondersoek nie, so my hulpbron is maar min. Dis my trokkie se alarm. Nee. Wag, check eens of ek gangsters. Ek het 'n graf op Everlasting gekry. Hæ? Wat Susan 'n mens in? Nee, dan is hier kom. Ek is seker daarvan.